Hier is bij de ingang, hier zie je ingangshek. En dan hier zo gaan de mens in die eiendommen. Hier is die huis, hier teen die groot stoor. Dit is een drie slaapkamer huis. Net so julle wys hoe lyk dit hierso. As jy nou instap, dit is so 'n portaal effek. En die afwerking is steels. En dan stap jy nou hier in. Hierso is 'n slaapkamer. En dan hierso is nou die kombuis. Hierdie teels is dwars deur die hele plek. Dan is hier ook 'n slaapkamer. En die badkamer is hier, is net die een badkamer. En ja, het nie 'n stort nie. Ek sien net die bad hierso. En dan is hier die hoofslaapkamer. Ook met die teels en die gewone dak plafon. Baie mooi kas wat hier is. En ja, as jy uitstap, en ek veel huis wat sien jy as jy uitstap. As jy uitstap uit hom uit, hier so is so stoepie. En dan jy kom van daai kant af in, die stoor is nou hier om die hoek. Jy kom van daai kant af in, daar is die bestuurdershuis. En dan daar so is die tuinwoonstel en dan die hoofhuis is daar en nog ander huise daar kant toe. Okay, die tuinwoonstel, net vinnig vir die huis is net soos 'n bachelor woonstelletjie of 'n chaletjie. Hy het ook sy teelvloere, hy is grasdak en dan het hy sy badkamertjie. Met 'n stort en hy het nie 'n kitchenet nie. En as jy by hom uitstap, wat jy sien is, jy kom van daai kant af in, daar is die bestuurdershuis, dan daar is die stoor, daar is die huis by die stoor, hier is die hoofwoning, en dan hier so, kyk jy so uit na die bosveld toe. En dis die hoofhuis hier van die werfsehek af. Kyk nou die hoofwoning, stap 'n mens hier in, by hierdie stoep. Hierso gaan trappe op boontoe, ek sal nou daar op gaan. Ek kom net eers hier ingestap, hier is kaste, as hier instap in die portaal. En as jy hier regs gaan, wanneer jy instap, is hier 'n slaapkamer. En dan hierdie, dink ek is meer 'n sitkamer effek. En die afwerking is ook baie netjies, het teel en so aan. Hierso is die skuifdeur wat uitkyk op die wat uitgaan in stoep en die bosveld. Hier is die skuifdeur, maar gaan nie nou hier uitgaan nie. Gaan ons net weer terug soos ons gekom het. Hier is nou die portaal waar ons ingekom en dan hier is 'n groot lyk soos 'n eetsaal effek. Daar in die verte sien ek die kombuis. Nou wanneer ons het nou daar van die portaal af ingekom en dan hier as jy hier inkom, sien jy regs daar hierdie lyk vir my ook na 'n slaapkamer. So ek sê. En dan as ons nou hier in die eetsaal afstap, hierso is nou ry vensters. As jy in die eetsaal afstap, dan betree jy die kombuis area. En een opwasgedeelte en so aan. En dan as jy hier ingaan, is die spens. En as jy nou hier ingaan, as jy hier rechts gaan, sien ek hier is een badkamer. Spoggerige badkamer. En hierdie lyk soos 'n hoofslaapkamer.
En hy het sy eie badkamer, wat hier is. Daai deur gaan net in die gang in. Hulle, ek sien dat die gang daar toegebou. Hierso was die gang ook maar klomp toegebou. So hy, daar is die deur waar ons nou ingegaan het. Ok. Hier is ons terug in die eetsaal gedeelte. Ja, en ek, dit is basis die onderste deel van die huis. Hier die boonste deel van die huis. Gaan nou hier met die trappe opgaan. Kijk, en hier met die trappe opgestap. En dan krijg jy hier so, is een portaal effect. Dit is baie netjies, teels en so aan. En dan krijg jy hier so ook een groot slaapkamer. Lekker groot slaapkamer. Met een badkamer. Toilet. Teelvloere. En dan hy ook een stoep hier aan die bokant. Kijk hoe die bos gaat. En ons gaan nou daar by daar is lapas en goed boemas en lapas en kuierplek daar en daar is nog verwoon in die huise daar achter. Ons gaan nou daar gaan. En wanneer ons nou by die hoofhuis weer uitstap, dit is julle wys wat sien die mens hier. Kijk, dis hoe dit nou gelyk het ook toe ons aangekom het. En as jy nou uitgaan, wat jy sien hierso is die motorhawe en die aftak, die motorhuis. En daar, jy kom van daai kant af. Daar is die, daar ver is die bestuurdershuis en die tuinwoonstel. En die stoor is daar in die richting wat hy wees. Ok, hier is nou die achterkant van die hoofhuis en dan is hierso nou een oop lapa. Daar in die richting is nog twee huisies of seluikies wat ek vir julle nou sal gaan wees. Dan is hier die toegebouwde lapa. En hierdie is die boema, dat noem jy, by die vier maak. En dan hier so'n klein zwemmaatje, ons noem het een splash pool. En dan het jy nou hier so jou uitzicht naar die bosveld toe. Baie mooi is, daar is die dam, die gronddam. En dan is hier weer terug. Kom, ons stap maar net gauw hier in die toegebouwde lapa in. Maar net, dat die mens kan kuier seker, maar sonder dat die elemente jou nou pla. Hier so is een kitchenette effect hier so, en dan sy nou lekker die ruite dat jy kan weer sien hier in die bosveld in, en net die afwerking vir julle wys is ook maar sy teelvloere en grasdak, heel netjies. Nou hierdie huis is, kom ons noem het die containerhuis, huisie by die see as jy wil, of die containerhuis. Nou, as jy in hom instap, het jy een sit eetkamer effect. Ek sien die aircon, gewone plafonne, ook goeie teel afwerking. En dan het hy een kitchenette of kombuisie, hierso. En dan stap jy hier in die gang af, dan het hy hier een slaapkamer, hier is kaste, baie klein, baie klein, maar sy slaapkamer, hier sy bed kan in en so aan. En dan, ek sien hier so is, so kaste, hier so is die buiten, maar net die buiten deur na achter toe. Dan die badkamer, met die bad, ek sien hier een stort hier so nie, ek net die bad met toilet en wasbak. En dan die hoofslaapkamer, met kaste en dinge. En ja, so dit is hoe hy lyk, en as jy by hom uitstap, as jy nou uitstap hier waar ons ingekom het, het vir julle wys waar lyk, daar is die hoofhuis, met een onderdak stoep na die hoofhuis toe, en daar so is die swembadjie en die boema en die laap, die toegebouwde laap en so aan, hier so is nou maar so'n stukkie bosveld wat jy uitsien, en ja, dit is hoe hy lyk, daar is die waanhuis, die motorhuis.
en terug die hoofhuis. Dis hoe dit is, hoe dit hier baie geleë is. Okay, nou hierdie chaletjie, noem het een bachelor flat, noem het een chaletjie, noem het een tuinwoonstel, noem het wat jy wil. As jy nou instap, teelvloere en grasdakke, en dis net een vertrek chalet met een kombuis areaatje, sien jy, een stoof hier so nie, en dan die badkamer, wat net een stort het, hier is nie een bad nie, en dis basis hoe hy lyk, daar sien ek een lichtversorger, en dan as jy by hom uitstap weer, wat jy sien, daar is die hoofhuis, en die motorhuis is achter hierdie gebouw, hierdie is die slagkamer, en dan daar is die hoofhuis met die laapas en die boemas nie goed daar, en hier so is daar wat ons kan noem die containerhuis. Ok, so dit is hoe dit geleë is hier so. Die slagkamer leer aan die achterkant van die motorhuis, maar net, ek sien jy instap koelkamer hier so nie, hy het sy teels en die mure is geteel, hier is die motorhuis. Maar, so jy kan jou vleis hier verwerk. As jy by hom uitstap, hier daar is die containerhuis, hier is die chaletjie, die boemas en die lapas, nie goed is daar achter, daar is die hoofhuis. En hier is die motorhuis, hier is die afdak, daar is die motorhuis, sy muur. So, kom ons kyk net gauw na hierdie motorhuis en sy afdak. Dis maar net 'n goeie motorhuis. Paar goedjies ingestoor en dan 'n hierdie lekker afdak. Hierdie is die groot stoor wat 'n mens sien as jy hier aankom, sit hy so op die linkerkant. Groot stoor, werksvinkel en so aan. Ek wil jou vir julle wys binne in hierdie groot stoor en werksvinkel. Dit is een groot stoor. Cementvloer en so aan. Is hier ook nog toegebouwde stoorruimtes en werkswinkels. Cementvloere en so aan, hier is nog een, hy stap maar, hierdie ene is lyk my om goeders in te kan toesluit, een beetje donker hier binnen, maar so nie, is net so'n kamerkie, en dan, maar daar sien ek, hoe aan die ander kant ook nog een kamer, ek gaan nou daar gaan kyk, kyk, dis nou hoe jy, van die kant af kom jy in, en daar, ons gaan nou gauw so'n toestap net, daar is nou die kamerkies waar vandaan kom, hier so is ook nog so vertrek hier op sy eie. Hier is so deels toegebouw, ek weet nie wat precies is bedoeling nie. Maar dit is een, ja, dit is een groot, ja, dit is een groot, groot story. Ok, hierdie dam is op die eiendom. Die grens, die wildeining is vir praktiese rede aan die buitenkant om hom gespan. Hier is hulle ene daar, ek weet nie hoeveel mens nou kan sê, ek kan nie mooi sien nie, want die son is een bietje in my oog. Maar net vir julle in die natuur wys, hier so, daar is die ingang van die hek af, dit is gelyk soet bosveld, ek sal eindelijk dalk sê golvende soet bosveld, maar dit is soet bosveld, baie goeie grasbedekking, en dan die grond is een harde, gruiserige grond, so gaan net hier vir julle paar van die bome wys. Ok, ek gaan nou nie van boom tot boom loop nie, maar dit is soet bosveld. Die watersituasie hier, so hier is twee boorgate, die boorgate hier by die huise, daar hoor ek om raas,
is 1200 liter per uur. Dis voldoende vir huisgebruik, vir al hierdie huise en die tuine en alles. En dan in die veld daar is 'n baie sterk boorgat, iets soos 30.000 gallonne uur. En hy is ook toegerus met 'n dompelpomp en dit word eintlik maar net gebruik om damme vol te hou en so aan. So dis die watersituasie hierso. Daar staan 'n troppie goue wildebeeste. Net bang as ek uitklim hol hulle, so ek neem vang hulle maar eers net so. Daar is hy. Hier staan die goue wildebeeste en daar agter sien ek rooi bokke. Die son is bietjie in my oë, kan weet nie of ek hulle mooi reg vang nie. So staan die goue wildebeeste. Hier staan een Njala en een springbok. Daar is ook rooi bokke. Soos rooi bokke. Ek weet nie of ek hulle vang nie. Ek kan nie lekker sien met die son in my oë nie. Hier is nog 'n dam wat hulle doelbewus besig is om hom te droog, want hulle wil werk aan hom. Baie effektiewe wildtuining. Hoog. Dit is meer as